In Markus 7 het ons gelees dat die Fariseërs baie ontsteld was, omdat Jesus se disippels nie op die tradisionele manier hulle hande gewas het voor ete nie. En dan lees ons in vers 4, daar was baie sulke oorgelewerde gebruike waaraan hulle vasgeklou het. Jesus spreek die Fariseërs skerp aan, omdat hulle die volk verkeerd leer. Hy vermaan hulle, omdat hulle nie regtig aan God en sy woord en wil getrou is nie, maar vasklou aan oorgelewerde gebruike, soos hy dit in vers 4 noem, en hy noem dit ook in vers 5 die tradisie van die voorouers, en in vers 8 die tradisie van mense. Hierdie stelle reëls van die Joodse godsdienstleiers was nie in die Ou Testament opgeteken nie. Dit was buite Bybelse wette, wat slegs in mondelinge vorm bestaan het, en dit boonop eers sedert die tyd van die Babyloniese ballingskap in die 6de eeu voor Christus. Die wet van Moses bevat geen gebod oor die was van 'n mens se hande voordat jy eet nie. In Levitikus word net die priesters wel verplig om te was voordat hulle heilige offerandes eet. Al hierdie oorgelewerde gebruike, in Engels word dit genoem die oral traditions, het vir die Fariseërs meer gesag gehad as die woord van God, en hulle het soos waffers se godsdienstpolisie die mense fyn dop gehou. Daarom dat Jesus hulle so skerp aanspreek en hulle herhaalde kere teregwys vir die feit dat hulle so daaraan vasklou. Vir ons as Christene is daar 'n baie belangrike beginsel wanneer dit by die Fariseërs kom. Het jy ook al gewonder hoekom die evangelieskrywers soveel aandag gee aan Jesus se gesprekke met hulle? Wel, die rede vir ons is sodat ons uit hulle foute moet leer. Die Bybel is dikwels soos 'n spieël waarin ek myself kan herken as ek daarin kyk. Partykeer het ek al gedink, ek is die stout kind wat weggeloop het. Baie kere wonder ek, soos watter een van die disippels is ek? Sou ek ook onmiddellik my vissersboot agtergelaat het om Jesus te volg? Of dalk ook vreesbevange geskreeu het toe hy op die see aangeloop gekom het? Maar oppas dat ek en jy nie in die Bybelse spieël kyk en ons tromp op in een van die verstokte Fariseërs vasloop nie. Waak daarteen dat jy nie soos hulle dalk vasklou aan oorgelewerde gebruike van mense, sonder om seker te wees wat het Jesus daaroor geleer en wat het hy vir ons kom demonstreer nie. Ons moet waak daarteen om selfs uit die Bybel en veral uit die Ou Testament tekste buite hulle konteks te misbruik wat glad nie in die eerste plek vir wedergeborenes geskryf is nie. Die gevaar van sulke oorgelewerde gebruike en menslike tradisies of leerstellings is dat hulle dikwels blindelings en onnadenkend nagevolg word en dat dit letterlik 'n profeet kos of die Heilige Gees self om mense te oortuig van Jesus se woorde in Markus 7 vers 8 waar hy die Fariseërs waarsku: "Julle versaak die gebod van God en klou vas aan die tradisie van mense." En ons weet mos wat is die gebod van God. Jesus verklaar dit in Johannes 13 vers 34. "Ek gee julle 'n nuwe gebod. Julle moet mekaar lief hê. Soos ek julle lief het, moet julle mekaar ook lief hê." Daardie woord nuwe in die oorspronklike Griekse teks is kainos, wat beteken splinternuut, vars, ongebruik. Dit is 'n splinternuwe gebod. Jesus gee vir ons 'n nuwe gebod, want hy wil hê ons moet nuut dink en nuut leef. Kom ons bid saam. Here Jesus, ek het U baie lief en ek volg U. Ek wil U elke dag in U voetspore volg. Bewaar my daarvan dat ek soos 'n Fariseër sal dink of optree en help my om U te vertrou en U Gees wat in my woon en werk en om te luister na U woorde. Dankie vir U woord en U Gees. En ons is so dankbaar vir die nuwe gebod wat U ons gegee het. Help ons om dit na te kom. Amen.